dat ons eet. Hallo allemaal bij Bekomme Kranka. Dit is een groot voorreg om vanochtend hier te zitten. Ik weet niet of het een anglicisme is nie, maar ons breek grond hier, dier een virtuele boekbekendstelling te hee met Deborah Steinmeier. En dit wordt gedoen dier Bekomme Kranka wat bestaan uit Annelies Viljoen en myself Trisa Jego. Baie welkom jullie allemaal, baie welkom Deborah, dit is voor ons een baie groot voorreg om jou hier te hee met die ondersteuning van Lapa Uitgevers. Welkom jullie. Hallo allemaal, welkom. Net vinnig sê, Deborah is een skrywer, resensent, maar sy is so veelzijdig, sy is ook een boekredakteur by Protea Uitgevers. Annelies is een grafiese ontwerper, sy is een skrywer, sy is net so veelzijdig. So, die vloer is onsin. Ja, ek wil net eerst vir die mense vraag, asseblief, hou maar net in gedachte, ons is allemaal by ons huise, die internet is stadig, want die hele wereld kyk Netflix, en daar kan onvoorziene met dinge gebeur, ek weet my bure is bezig om quad bikes op te start, en hulle gaan dalk hier rondjaag, en die gaan so op die plot, wat aan die skree kan gaan, of wat ook al gaan ze doen. So hou asseblief maar net daai goed in gedachte, en ons gaan probeer om die uitsending vir julle so professioneel as moontlik te bring. Maar daar kan goeders gebeur wat ons nie voorsien nie. Dankie. Deborah, Annelies was die moeder van hierdie projek. So ek gun haar die eerste vraag. Wel, ek gaan begin en net, ek wil oor die omslag praat, want as ek na die omslag kyk, dis, wow, ek wil, dit is nou een boek wat ek op die rak sal sien en onmiddellik koop net oor die omslag, voordat ek eers die flaptekst gelees het of enige soets. Ek lees oor die algemeen nie eintlik flaptekste nie, want ek haat spoilers en daar is baie keer spoilers in die flaptekst. So vertel ons van die omslag, waar kom die idee vandaan? Selfs die titel, want is deel van die omslag, vertel vir ons. Die omslag is Lapa, dit is heeltemal Lapa se idee, ek het min daarmee te doen gehad, ek is baie tevrede, dit is vir my baie mooi. Ek het gesê, een groot vrou in een jas miskien, ek weet nie of sy so groot is nie, maar dit is een lieflike omslag, dromerig, en ek het ongeveer daaraan gedink om die droom en moord om die spieelbeeld te doen. Maar verder het hulle dit gedoen. Die moord en droom is natuurlijk ook een palindroom. Wie sê idee was dit? Hoe het julle dit ingewerk by die boek? Dit het maar net by my opgekom, terwyl ek besig was om te skryf, dat een mens dit, wel dit is nie, is een palindroom nie, dat jy dit van al twee kante kan lees nie. Hy is net absolute spieelbeeld. Ek is nou ook nie seker nie, maar die woorde is een spieelbeeld, in die spieel lees jy droom, lees jy moord. Dit is precies wat een palindroom is. O, dan is jy reg, dan is dit een palindroom. Mooi woord. Ja, nee, dit is reg. Dan, die genre, Deborah, ek het jou vorige boeken allemaal gelees, en jy het gevorder van, jy weet, daar was altyd een paar elemente wat ingekom het in jou boeken, een bykie fantasie, een bykie visioene, een bykie mystiek, dit loop deur jou boeken, maar jy, jou heel eerste publikasie was een digbundel. Toe het jy een paar spanningsromans geskryf. Marieke se laaste dans was letterlik gegrond met Marieke de Klerk as 'n karakter. Maar dwarsdeur alles was daar toch element van huishoudelike noir of domestic noir wat nou so 'n gewilde genre is. Maar hierdie boek is vir my asof dit volledig domestic noir is. Is ek reg? Hoe het dit gekom? Wat is die genre, sou jy sê?
ek het gemik na domestic noir, ek hoop dit is. Dit is vir my baie moeilik om by genre spesifikasies te hou, maar dit is 'n genre wat ek baie graag lees, en dit is eintlik glad nie nuut nie. As jy dink aan Rebecca van Daphne du Maurier, Last Night I Dreamed I Went to Manderley Again, en as jy dink aan Charlotte Bronte se boeke en Alfred Hitchcock, maar dit is iets wat nou weer gewild is. Ja, plaaslik is dit natuurlik Gerda Taljaard wat vir my uitstaan ook met domestiek noir. En sy was ook jou mede samensteller van twee kortverhaalbundels. Dit is 'n lekker huwelik. Ja, ons het goeie vriende geword want ek is baie lief vir Gerda se donker brein en verbeelding. Mhm. Wel, Trisa het nou ook die vraag gevra wat ek eintlik wou vra, want ek wou sê die boek is baie donker en dit is nie jou normale gemiddelde moordstorie wat jy verwag gaan donker wees nie. Jy verwag tog as jy na die omslag en na die titel kyk dat daar donker te gaan in wees. Maar as dit jou intensie was om donker te in te bring, dink ek het baie goed geslaag. Ek het natuurlijk nou die boek in 2 dae gelees en ek is nog nie heeltemal klaar nie, want ek het volgende waterpyp gehad wat gebars het hier by die huis. Maar ja, die donkerte loop dwars deur en ek kon nie die boek neersit nie. Ook donker humor, ne? Ja. Die humor is donker. Dit het my verskriklik gevang. Dit is lieflik. Ek het nie gedink daar is humor in hierdie boek nie. Ek het probeer om baie ernstig te wees, want het is baie donker, en op 'n manier het dit dan maar deurgeglip. Dan is ek bly seker. Ja, ek bedoel, dit voel op geen stadium geforseer of so nie. Dit is net natuurlik, maar daar is definitief tye wat ek by myself glimlag en dink, wauw, ja, dit is nogal donker humor. Ja, maar daar is soveel temas wat deurkom. Ek het ook nie die boek klaar gelees nie en ek het dit doelbewus nie klaar gelees nie. Want ek is te bang, ek gee spoilers vandag. En ek wil ook, as daar iets is wat ek nog nie opgetel het in die boek nie, wil ek dit nie vir myself bederf nie, want hierdie is 'n 5-ster boek van begin tot waar ek trek. Maar daar is verskillende temas. Ek het 'n paar opgetel soos die onvoorwaardelikheid van ouerliefde. Is dit altyd so onvoorwaardelik? Die moederskap, is dit so natuurlik soos wat ons dink dit moet wees? Vertel vir ons. Ek dink dit is so natuurlik soos wat ons dink dit moet wees nie. Op 'n sekere vlak, op 'n biologiese vlak, daar is wel ma's soos in we need to talk about Kevin, wat nie van hulle kinders hou nie, so dit kan gebeur. Vir my het dit nooit natuurlik gevoel nie, en toch, vooral in krisistye, dan kom 'n mens wel agter, dan steek die onvoorwaardelikheid wel kop uit, en dan is 'n mens baie verlig. So ek het gevoel dat ek gou my uiterstes te verken. Ja, Dit kom nogal deur. En wat vir my ook baie interessant was, is hoe sy ook in haar kop gesprekke voer op, okay, met haarself, maar met Bert. En hoe daai moederliefde baie uitkom daarin. Hoe sy dit vreeslik verduidelik, sonder om dit te verduidelik. Ek bedoel nie sy verduidelike dood nie, maar ek bedoel hoe dit uitkom in daai gesprekke met hom. En in elk geval die hele Bert karakter is vir my geweldig interessant, want hy is so groot karakter in die boek. En eintlik sien ons hom meer deur haar oë as wat ons hom ooit regtig ontmoet. Ek wil nou nie spoilers gooi nie, maar was dit ook jou intensie, dat hy meer in haar kop bestaan as regtig bestaan? Wanneer iemand weggaan en nie meer deel van jou lewe is nie, dan bly hulle deel van jou, maar dit is nie regtig hulle nie. Dit is daardie persoon as 'n konstruk van jou verbeelding. In jou kop word hulle alles wat jy wil hê hulle moet wees. En ek dink dit is wat Bert was vir haar 'n klankbord. En iemand
wat alles van haar en haar dochter weet en iemand met wie sy kan gesels. Ja, en daar is nou ook dan die konflik waar sy, soos ons nou oor die moederliefde gepraat het, waar sy eintlik besef sy is die, hoe sal ek sê, die meer reserved, stiller ene wat nie haar emoties wys nie, waar Bert hierdie absolute sensitiewe man was wat gehuil het en sy emoties gewys het. So daai kontras is vir my ook baie interessant. En ook hoe sy dit besef. Excuse toch, maar die contrast is weer eens, om aan te sluit by die thema's van die onvoorwaardelijkheid van moederliefde, is daar die contrast ook vir my nie soos wat die typische verwachtinge sou wees, een man is so en een vrou is so. So, Bert het uitstekend aangeslaag, of jy het uitstekend geslaag, dat Bert aansluit by daar die thema's, of die idee van Bert in een mense kop. Kyk, dis wat ek wou sê, ek hou daarvan om stereotypes op hulle kop te plaas. Mens wil een bykie teen die grein inskryf, want stereotypes is ook nie altyd waar nie. Dit is maar generalities are generally true, maar nie altyd nie. So mens hou daarvan om te skryf oor die uitskieter, iemand wat anders is. Dit is vir my interessant. En daar is toch baie mans, dink ek, wat so is. Ja, ons hoops. Ja. Ja, wel, ek geloof daar is. Van mans gepraat, nog een thema wat baie in die boek uitkom vir my, is die toksiese manlikheid. En ek dink daar is mense wat het verkeerd gaan sien, want daar is 'n verskil tussen sê alle mans is toksies, en om uit te wys dat toksiese manlikheid bestaan. Wil jy vir ons iets daaroor sê? Ongelukkig bestaan dit, en is dit nogal baie wyd verspreid, maar miskien is daar dan die twee teenvoeters, François en Bert, wat al twee glad nie so is nie, as ook Bert se broer en sy partner. So, een mens wil maar wys, hulle is nie allemaal so nie, maar ongelukkig bestaan dit, ooral rondom ons. Ongelukkig is die oom is daar. Die oom is ongelukkig altyd daar. Die oom is ongelukkig. Ja, en Lucky Chen en sy trawant is altyd daar. Ja. Daar is een dingetjie wat, jy noem dit ook in jou boek, wat Jean Goosen gesê het, alles is altyd emosionele biografie. Een mens kan nie help om jouself in een boek in te skryf, jou emosionele biografie. Is daar enige iets wat jy bereid is om met die mense te deel daaroor? Ek wil net gauw sê daaroor, dit is soos akteurs, jy moet verskillende rolle vertolk, maar jy het basis jou gesig en jou lyf en jou stem om mee te werk. En baie akteurs is maar altyd hulle self, en dan kry iemand soos Meryl Streep, wat in Big Little Lies, totaal, en in elke fliek waarin sy speel, totaal een ander mens is, wat net heeltemal een verkleur mannetjie is. Nou, ek glo met skrywers, dit is moeilik om jouself uit die story te hou, maar as jy regtig luister, as jy gaan sit en luister, dan kry jy influistering, karakters kom tot jou, jy word een kanaal, dinge begin gebeur, en dit is wat een mens graag wil hê. Mens wil nie altyd net jouself skryf nie. So moet ek vir jou sê wat in die boek, of wat in Erin is myself, dan is dit nou maar die stemme in die kop, en al die aanhalings uit die Bybel en ou gedigte. Dit is iets van Erin wat in my is. Die aanhalings was vir my fantasties. Jy weet, en ook die ou, die van Wyk Lou, en het ek my verbeel of het ek iets van Idee Du Plessis ook raak gelees, en sy kom met die sekelmaan, jy weet, en iets wat ek ook opgetel het met al die gedicht, die ou gedigte, was daar die diepe hinkering na 'n sielsmaat, en dit is vir my meer universeel as om die Marina, ek wil nog praat oor die Marina, maar die Marina en Bert of wie, een universele sielsmaat, daar was vir my baie diepe hinkering daarna.
in die aanhalings wat jy gebruik het. Het ek dit reg gesien? Ek het nie so daaraan gedink nie, maar jy is heeltemal reg, want dit is maar 'n diep hankering in almal van ons. En nou sit ons alleen by die huis en 'n mens, dit is wat 'n skrywer graag wil doen. Vir skrywers, jy is eintlik altyd in quarantaine. Wanneer jy 'n boek skryf, jy is in isolasie en jy wil uitreik en jy hoop daar is iemand wat wil luister. Jy hoop daar is 'n gehoor. Ja. Kan ek vir net 2 strofietjies vir mense wat dit dalk nie ken nie, van wat jy aangehaal het van Wyk Lou. Net my naakte siel wil sonder skrome in alle eenvoud tot jou gaan. Daardie sin, dit is vir my een van my gunsteling sinne in die hele wêreld. Myne ook. Ja. Ja. Dit is ongelooflik en dan hoe jou karakter net daarna sê, nee. Nee, ek hou van skrome. Ek wil nie 'n naakte eenvoud en sonder skrome enige plek wees nie. Mens dink nooit so daaraan nie. Dis van ongelooflik. Ek was mal oor daai sin en daai idee. En daai gee my weer hoendervleis waar ek hier sit. Daai stukkie wat ek gelees het, kom van iewers af. Nie uit jouself. Dit daardie stukkie het my verskriklik gevang. Dankie dat ek dit ook hier kan deel. Dankie. Jy weet, en net daai sinnetjie van Wyk Lou, dat liefde so tot haat kan skif. Jy weet, dit vat 'n groot deel van hierdie boek saam. Mm-hmm. Jou belesenheid tref my regtig waar te bore. Dankie. Dankie, dit is nou maar deur 'n leeftyd, ek is daarom al 58, wat ek so lees, kompulsief lees, en nie eintlik aantekeninge maak nie. Mens het dit ergens in jou kop, en gelukkig met Google kan jy dit gaan soek, dat jy daarom presies die regte woord het. Ek het byvoorbeeld onthou, koue maan, en toe was dit eintlik blauwe maan, maar dan kan jy ook jou fout weer gebruik in die boek. Ja. Ek, dit was vir my oulik, nee. Mhm. Ja. Ja, die Marina. Die Marina. Die Marina. Ja. Waarom die Marina? Och, dit was my goed gedoen. Kyk, die ma se dogter, die wat nog hierdie boek gelees het nie, was weg vir 20 jaar. En sy is totaal veranderd, natuurlik, toe sy terugkom. So die ma dink by haarself, eerstens sukkel sy om te aanvaar dat dit Marina haar dogter is. En dan dink sy by haarself, dit is een van die moontlikhede van Marina. Een van die moontlike maniere waarop sy kon ontwikkel. So sy begin haar die Marina noem. Dit is amper 'n Marina. So een van haar moontlikhede. Maar later laat val sy dit, nê? Nee? Ja, so, dit is nou waar ek nog nie is nie. Maar ook om daarby aan te sluit, 'n stukkie wat my getref het daarvan, is waar sy sê hoe Marina 'n deel word weer van haar en soos 'n ledemaat, maar 'n mens praat nie met jou arm nie. Jy word daar verbintenis, amper eenwording. Jou beskrywings is, ek kan nie genoeg sterre vir hierdie boek gee, vir jou taalgebruik, vir jou beelde, vir jou metafore nie. Daar bestaan nie genoeg. Neem heeltemal saam. Ek sit heeltemal met jou eens, Trisa, ja. Een van die wat vir my ongelooflik was, wat vir my, dit het eintlik soveel deernis in my wakker gemaak is, waar jou hoofkarakter van na dogter praat, wat hierdie groot, fisiek, kolossale persoon is, en sy sê, sy dra haar vet soos 'n panser om haar, sy beskerm haarself daarmee. Dit was vir my 'n ongelooflike idee. Wat ek graag wil sê oor die kind weer opneem in jouself, met my dogters, want ek het 2 dogters, wanneer dit sleg gaan, en al was tye, wanneer dit baie sleg gaan met 'n kind, dan was my oorweldigende gevoel, jy wil die kind weer absorbeer in jou lyf en beskerm. Dit is daai gevoel. Jy wil haar weer opneem en teen jou hou en veilig hou. En 'n mens kan nie. Ja. En om uit te brei, jammer, Trisa.
Ek wil net gou iets vra. Om uit te brei op die idee dat die dogter nou so groot is en vet is. Ja, dit laat my, soos ek gesê, deernis voel vir haar, maar soos jy ook sê, dit beskerm haar, en dan kom haar ook daai idee uit van, sy maak haarself so onaanvaarbaar vir mans, as wat sy moontlik kan, en dit kom dan nou weer terug na die toksiese manlikheid toe. Was dit ook jou intensie? Hoe het jy daarby uitgekom? Ja, dit is 'n bekende feministiese idee, dat vroue soms vet is maar een van die maniere, baie gewig optel, of hulle self nie versorg nie, om van man se radar te verdwyn, want dit kan baie ongewens wees, dit het ek ook ervaar toe ek jonk was, en mooier was, mooi was. Jy is ongewachtig. Ja, nee, wat? maar voordat ons heeltemal van die beelde afstap, kan ek die eerste paragraafie, wat my absoluut gevang het, gehoek het, dit was op bladsy 1. Vir die mense daar buiten kan ek dit net lees, dit is 'n kort stukkie. Soms droom ek, sy is 'n baba, klein soos 'n pasgebore voeltjie, en ek het haar buiten in die reën vergeet, want wanneer ek uithardloop om na haar te gaan soek, het sy al begin smel soos 'n jelly baby. Jy weet, dat pasgebore voeltjie in die reën en uithardloop om na te gaan soek. Ek het geweet, hierdie boek is myne. Dankie, dit is 'n droom wat ek al gehad het. 'N mens kan dit aanvoel. Ja, het jy dalk vir ons 'n stukkie wat jy vir ons sou wou voorlees? Ek sal 'n stukkie lees. Ek het gedink ek gaan maar op die eerste bladsy ook begin. Wys net wat die konsep. Waar is dit nou? Ag, dit is soos in 'n speel, nê. Dis nie ja. Dit is daai omslag wat my onmiddellik sal oortuig om die boek te koop. Ek gaan hierdie stuk lees. Dit is op bladsy 55. Dat liefde so tot haat kan skif. Liefde wat tot vol goue room was, haat wat sulke dun lei water is van my klou. In die maanlig het ons eens gestaan, gestraand in jou arms by die pereskoen maan, by die berghut, die kind wat soet slaap binne, die wind wat lig ritsel in die blare, krieke en paddakore, perometeore, dwergmane, die hele verdomde uitspansel bokant ons, galaksies vol moontlikhede. Dit was toch vol goue room, maar jy was al lang nie meer in my sterrestelsel nie. Jy kon my huis slegs van buiten af dophou soos ek joune. Hoekom kon ons nooit 'n struktuur bou wat ons al twee omsluit nie, soos die kombers-tente wat jy en sy in die sitkamer gebou het? As jy nog geleef het en sê geëmigreer het, sou jy dit anders aanpak met die volgende kind uit jou lendene, met die volgende vrou in jou bed, toe by die oggend ons oor sy rand gestof. So. Ja. Oh, ja. Dit is amper tekenend van die hele boek. As ek 'n stukkie moes uitsonder, dis waarom ek net sommer op bladsy 1 wat my gevang het. Maar die hele boek is deurspek van sulke stukkies. En ja. Mense wat lief is vir mooi proza, hoef nie verder te soek as hierdie boek nie. Dit is regtig 'n baie, baie besonderse boek. Julle is so gaaf, dankie. Ek wil vra, waar kom die storie vandaan? Waar kry jy die storie? Die storie is glad nie nuut nie, dit het al gebeur. Dit het al gebeur dat 'n kind terugkom na baie jare. So, ek het al sulke stories gelees in die nuus, en dan het ek altyd gewonder, hoe pas so mens aan en haar ouers en die mense naby haar? So, dit het al gebeur, die emosionele kant daarvan, ek kan nie daaroor praat nie, maar iets het gebeur met een van my dogters, wat vir my, dit het my hele wêreld, dit was, ek kan dit nie uitdruk hoe verskriklik dit was nie,
En dit was ook deel van de drijfveer vir die boek geweest. Oké, dus ja, dit is baie interessant. En hartseer, ek is jammer daaroor. Dit is hartseer, want een mens is geneig om net te kyk na die geskiedenis, soos die J.C. Dugard en die ander meisie in Swede, en dan fiksie soos Room van... Die boek het my dadelijk, ek weet nou maar vanuit die spreek nie, Donahue, die boek het my dadelijk daaraan laat denk, maar die hartseer dele van die lewe het toch altyd een rol in ons eie skryfwerk. En dit is waar die emotionele biografie ook vandaan kom. Ja. Ja, ons moet ons nou nie allemaal in, om my en taal te praat. Ek weet Deborah, nie, kom ons hoor wat jy wil sê. Ja. Ek wou maar net iets gesê, soos die hele lewe is eindelijk soos die quarantaine van ons. Hier is nou soos een mikrokosmos van wat ons reeds ervaar. Een mens is geïsoleerd en jy is alleen en jy wil uitreik. En daar is baie dinge wat jou... bang maak, wat jou oorweldig, wat heeltemal buiten jou beheer is, en dan is daar klein dingetjies wat jy kan beheer, en daar is altyd dinge waar jy kan lag, en jy gaan maar aan, hè? Ja. Ja, dit is die lewe. Dit is dus die project wat gebore is uit hier die corona, as een mens nou dankie kan sê vir corona, is hierdie project is gebore daaruit. En jy is vandag vir ons een baie besonderse gast, omdat jy ons eerste gast is. En ons het ook gedink, dit is, jy was die eerste groot boekbekendstelling wat die 4 April sou wees, wat gekanselleer is. En ons allemaal weet, boekbekendstellings is daar, een mens kry publisiteit daardeur, jy kry boekverkope daardeur, dis waar dit uiteindelik gaan, vir die uitgewer, vir jouself. En hierdie is 'n klein geleentheid wat ons hoop om die boek vir jou te verkoop. En ook met ondersteuning van Lapa uitgewers, met ondersteunings van mense soos Leonie van Rensburg, wat dadelijk aan boord kom en aanbied dat mense van, allemaal ken al van graffiti, dat sy vir vandag 30% afslag gee op jou boek. Is dit nie een wonderlike, positieve goed wat gebore word uit een verskriklike situasie? Dit is baie, baie dankie vir julle. Ek is so bevoorreg en ek is so dankbaar dat julle dit doen. En daar is goeie dinge wat ook uit hierdie krisis kan kom. Mens is nader aan jou gesin, of jy nou wil of nie. Die planeet kry is dit die laatste kans hopelik. En mense het misschien meer tijd om te lees. Ja, en prioriteite te heroorweeg dier dit wat hulle lees. Hulle kry ook daar die dier fiksie en nie fiksie nader te kom aan wat belangrik is, prioriteite te heroorweeg. Ja. Nee, dit is verseker so. Ek het klaar begin om met van my vriende Skype gesprekke te hee, en ek praat van mense met wie ek in jare nie gepraat het nie. En nou sit ek by die huis, en ek doen dit, en miskien moet ons dit net meer doen, miskien moet ons net meer kyk na die positiewe deel van hierdie ook, en nie net na die negatiewe kant nie. Dat is fijn. Dit is wat Trisa ook probeer sê het, en jy ook, ja. Ja, ek weet nie, jy nie Annelies, maar my vraag is ongeveer klaar. Ek weet net nie of daar iets is wat Deborah gehoop, wat jy nog wil vraag voordat ons vir Deborah vraag, wat sy gehoop het, ons vraag en ons nie gevra het. Ons kan vraag, ek het nog een vraag, maar hoe wil jy dit doen? Wil jy eerste my vraag hoor of eerste Deborah se vraag? Dat ons Deborah die kans gee om die laaste woord te spreek. Ok, Deborah, kan jy vir ons meer vertel van jou skryfproses? Hoe skryf jy, waar skryf jy, hoe gereeld skryf jy?
En die heel belangrijkste is dan nog een boek in die pipeline, want ik hoop regtig so. Ek skryf nogal op een slag. Ek kry idee en dan word ek heeltemal begeester en ek kan niks anders doen nie. En ek is heeltemal hopeloos vir die wêreld verlore. En ek kan nie slaap in die nagte nie en ek skryf meeste van die nag en slaap hier en daar. Dit was nou voordat ek voltyds gewerk het, het ek hierdie boek geskryf. So dit moet redelijk vinnig uitkom. Maar nou dat ek voltyds werk, is dit anders. Ek sal nou moet leer om elke oggend 'n klein stukkie te skryf, 5:00 in die oggend. Alhoewel ek staan al 5:00 op, 4:00 in die oggend. Maar daar is nog boeke. Ek moet sê, voordat ek 'n redakteur is en met ander se tekste werk, kry ek wonderlike idees. Mens kry gevoel vir wat lesers wil lees en jy kry gevoel vir wat werk en wat werk nie. So ek voel geïnspireer deur die wonderlike tekste waarmee ek werk. Ek gaan nou liever nie naam en om niemand nou los, ek 'n paar skrywers uit, maar ek het wonderlike skrywers wie se boeke uitkom van jaar nog, hopelik as die boekwinkels en die drukkers weer oopmaak. So ja, ek dink daar's nog baie boeke in my. Ek is 'n late bloomer. En ja, wonderlike nuus. Ja, net voor ons aangaan, ek wil net so lang sê dat as iemand in die gehoor is, iemand wat vir ons kyk wat vrae het, julle kan dit in die videokolom, weet onder die video in Boeke Makranka se Facebookgroep intik. Ek gaan nou so toe gaan en dan sal ek dit gaan lees en dan sal ons daai vrae vir Deborah vra. So asseblief laat waai met julle vrae. Nou moet ek sê wat wou het, ek gehoop julle sal vra. Dit is nou baie moeilik, want jylle het so fantasties gewees. Jylle het eintlik so alles gevra, want een mens kan nie regtig iets weggee van die story nie. Nee. Een ding wat ek wil sê oor die boek, dit is nie een spoiler nie, maar bykie van een disclaimer. Lesers moet net onthou, in domestic noir, een van die gebruike is die onbetrouwbare verteller. En ons is so geneig om alles te glo wat ons lees. Ek is, elke woord. Maar jy moet onthou, hier is een mens wie sy greep op die werkelijkheid nie so stewig is nie. So neem met een knippie sout, moet nie elke woord glo nie. Dit is een waarskuwing wat ek gee. Ja, dit is natuurlijk een baie subjektieve ding, want een groot deel van die boek sien ons uit Aaron se oogpunt. En soos jy sê, sy is nie noodwendig betroubaar. Ja. Ja, baie interessant. Mens, jy verwyl dit in iemand se kop, in die kop van iemand wat nie heeltemal lekker is nie, maar wie van ons is eintlik, né? Ja. Ja, nee, presies. Ons steek dit eintlik baie goed weg. En fiksieskrywers het daarom die geleentheid om hulle donker kante ook hierdeur of weg te steek of te openbaar. So ek dink het een voorsprong. Jy kan nie denkbeeldige speelmaats uitlaat om te gaan speel. Net so. Ja. Wel, ek sien, is nie regtig vra nie, maar ek sien hier dat baie mense dankie sê vir die initiatief. Baie mense sê, dankie dat jy my genooi het, die is ene van Elmi van Wyk, dankie dat jy my genooi het, die huinkie, dan sal ene wat ek nie mooi verstaan nie, Amanda Klaassen sê, dankie dat jy my bewys, wil graag weet wat dit beteken, Luna Page sê, dankie vir die initiatief en die deel Deborah, en dan sê nog een hele paar ander kommentaar wat jy sal kan gaan lees op die groep, maar sover sien ek geen vraag nie. Dan is ons seker klaar, Annelies. Ek sê vir jou baie dankie, eerstens, dat jy aan hierdie project gedink het, dat jy gedink het, ek is waardig om het met jou, saam met jou te doen, vir die boerraad, meeste van alles, dat jy ingestem het om met ons te kom gesels. Lapa Uitgevers, Leonie van Rensburg, en elke persoon wat na ons kyk, en wat vir wat hierdie boek gaan koop en gaan lees. Baie dankie allemaal. Dit was heerlik. En die boek is beskikbaar op Boeke Makranka via Amazon ook. So julle kan ook die e-boek daar gaan koop vir die wat nie kan wag vir julle papierweergawe van die boek nie. Teen 30% by Graffiti.
Dank je, dit ook, ja. Baie dankie, en dankie vir allemaal wat gekom het. Baie dankie. Bye bye allemaal en bly veilig. Bly binne.